Dit is baie makkelijk om vir Jesus te sê, ja. Ja, Here, ons sal u volg. Ja, Here, ons sal ons levens aan u wy. Ja, Here, ons sal ons kinders groot maak tot u eer. Ja, Here, ons sal al ons krag en al ons energie in u diens wy. Maar om dit dan volhoubaar te doen, om dit dan so te doen in volle oorgawe, is nie so makkelijk nie. Goeiemôre. Ek wil vanoggend 'n bietjie stilstaan by wat dit beteken om Jesus te volg. Want soos reeds gesê, om te sê ja is makkelijk, maar om by daardie ja uit te kom, is nie so makkelijk nie. Hier sê iemand vir Jesus in Lukas hoofstuk 9 vers 57, terwyl hulle op pad was, sê iemand vir hom, ek sal u volg, waar u ook al gaan. En dan sê die Here vir hom, die jakkalse het gate en die voels van die hemels het nesies. Maar dit is dus nie so makkelijk om achter my aan te kom nie. U sien, ons het ook dalk eenmaal gesê, ja Here, ons sal u volg, net waar u ook al wil hê, ons moet gaan, is ons achter u op pad. En dan blyk dit nie, ons hou nie by daar die beloftes nie. Daar is altyd die een of ander verskoning, daar is altyd die een of ander omstandigheid wat skeiding bring tussen God en ons. Dit is nie so makkelijk om agter Jesus aan te gaan nie. Die ja beteken nie 'n gemaklike pad nie. Die ja beteken nie sommer net as ek sê in oorgawe, alles is vir die volle 100% soos wat God in Christus Jesus dit wil hê nie. In 'n tweede voorbeeld, dan noem Jesus, hy het vir iemand gesê, volg my. En dan daai persoon gesê, nee, laat my eers toe om my pa te begrawe. Laat my eers toe om iets anders te doen, dan sal ek by Jesus uitkom. Laat my eers toe, in 'n volgende voorbeeld, om my familie te gaan groet. En dan sê Jesus, iemand wat sy hand aan die ploeg slaan, is nie geskik vir my koninkryk nie. Vanoggend vra ek dus, volg jy vir Jesus? Nie het jy gesê dat jy hom sal volg, maar ondertussen het daar so baie dinge gebeur, dat jy nie by daar die belofte uitkom nie. Het jy hom gister gevolg? Was jy besig met die dinge van God op sy rusdag? Het jy vanoggend in oorgawe ook opgestaan en sê, my fokuspunt is Jesus, my lewe en al my omstandighede, wy ek vandag aan Jesus? Of, Here, ek moet eers gou die kinders by die skool aflaai, dan is daar 'n klomp dinge wat ek moet doen nog, Here, en miskien so teen die agtermiddag of vanaand sal ek gou na die oordenking luister, en Here, dan het ek mos immers vir u gevolg. Nee. Die oë gevestig op Jesus Christus, die volleinder van jou lewe. Jou lewe gewy aan Jesus Christus beteken die volle 100%. Anders is jy nie besig om hom te volg. Anders te beteken dit gewoonweg, jy neem kennis van Jesus, nee, jy neem kennis van sy roepstem, maar jy besluit nog self die wanneer en die waar. Die jakkalse het gate, die voels van die hemels het nesies, maar jy besef, dis nie so makkelijk om agter Jesus aan te kom nie. Help my om eers te gaan begrawe, te gaan groet, die dit of die dat te gaan doen, en op die ou einde, ten laaste, eers by Jesus uit te kom nie. Die later is dalk te laat. Mag jy vanoggend Jesus volg in jou lewe vir die hele dag, so ook môre, so ook elke dag van jou lewe. Kom ons bid saam. Dankie Here dat u ons roep om u te volg. Geef vir ons die krag, die oorgawe, en die geloof om dit sonder verskonings te doen, sonder omstandighede wat ons inskuif tussen u en ons. Ons wil u volg, leer ons, o Here, om dit vir die volle 100% te doen. Om Jesus naam, amen.